Jammer, ek's laat, Sepelo. Ek het my medisyne vergeet. Is jy seker, Abo? Ek het jou Saterdag by die kliniek gesien. Nee, neefie. Dit gaan eintlik goed met my. Hoekom was jy daar? Ons moet hardloop. Praat weer later, oké? Oké, shop. Wat moet ek vir Sepelo sê? Moet ek enigiets vir hom sê? Lissidi, jy's thuis. Ja, sissie, ek is. En ek het vir jou armbande gebring. Dankie. Ai, en nou? Ek tog jy sou bly wees. Wat's fout? Sepelo wou weet hoekom ek by die kliniek was en ek het nie geweet wat om te sê nie. Ek is onseker of hy moet weet dat ek HIV positief is. Ek verstaan. Om jou status bekend te maak kan moeilik wees. Jy moet mooi dink of jy dit wil doen, vir wie jy dit sê en wanneer en hoe jy dit doen. Bekend maak? Ja. Dis wat ons het noem as jy iemand van jou HIV status vertel. Het jy al vir iemand vertel? Ja. Anneli weet dat my status is. Hy is my kerel en ek wou hê hy moes weet sodat ons albei onsself kan beskerm en veiliger seks kan hê. Maar Sepelo is dit my neefie. Ek dog hy is ook jou beste maatjie. Hy is my beste maat. Maar dit beteken nie ek vertel hom alles nie. Om jou status bekend te maak is 'n groot stap. Net jy kan besluit of jy Sepelo genoeg vertrou om hom te vertel. En vat jou tyd. Niemand jaag jou nie. Wat het Anneli gesê die jy hom vertel het? Hy was baie ondersteunend, maar hy het ook tyd nodig gehad om daaroor te dink. Ek's bly ek kon dit met hom deel, maar ek's nog nie reg om ander mense te vertel nie. Hoekom nie? Want HIV definieer my nie. Dis net 'n deel van wie ek is. Maar sommige mense sien dit anders en kan lelik wees. Miskien omdat hulle te min weet of nie verstaan wat dit beteken om HIV positief te wees nie. Dis wat my bang maak. Dit kan onregverdig wees, maar dis hoekom jy mooi moet dink oor die voor- en nadele van iemand vertel. Baie keer werk dit goed uit en jy voel verlig en jy kry ondersteuning. Ja, dit maak sin. Ek sal die naweek daaroor dink. Nou, wys my daai armbande. Sepelo, ek het iets om jou te vertel. Ja?